En toe sien ek daar so een spesifieke video wat my so aangryp waar julle so buite sit en ek dink pastoor Daleen sit met 'n gitaar en almal sing so saam. En dit was my so wonderlik, want toe ervaar 'n mens die liefde en die samehorigheid van hierdie gemeente. En ek dink regtig waar dit is iets wat baie keer ontbreek. Jy weet, daai liefde onder mense, en mense voel veilig as hulle so saamkom en hulle voel hulle kan deel wees. Almal neem deel, almal doen iets. Ek sê net 100% saam. Baie keer dink mense die kerk, die diens is formeel. Spesifieke riglyn Vorm. en vorm. Ons dank Here dat die Heilige Gees Amen. lei hierdie diens. Halleluja. So baie keer sal ons nou by mekaar sit buitekant en dan die gitaar speel, ons pragtige musikant, en net saam sing. Wonderlik. Ek ken nie my broer so baie as hy langs my sit nie. Ek kan hoor hy sing mooi en mooi getuienis. Dis die waarheid. Maar as ek langs hom gaan sit, ek hoor sy hart Dis so waar. en ek hoor hoe die Here hom deurgedra Amen. en dit dan ook, waarvoor kan ek hom mee help? Ons kan baie keer bid, Bid, maar baie keer het mense ook 'n bietjie praktiese uitreik. beroep, praktiese. Absoluut. Nee, dis vir my wonderlik. Pastoor Gert, baie baie dankie dat jy jou hele hart met ons gedeel het, en ek bid groot seën op hierdie gemeente af. Ek weet dat daar's 'n spesifieke doel en 'n spesifieke taak hoekom God hierdie gemeente hier geplant het. Amen. En dankie vir jou, vir dit wat jy ook, die ondersteuning wat jy vir pastoor Wimpie en pastoor Daleen is. Mag julle net van krag tot krag gaan. Amen. Die Here is goed, dis ons motto. Amen. Ons werk vir die Here en die Here seën ons. En daagliks Voeg hy by. Dis belangrik. Hy voeg by. Dankie, Baie pastoor dankie. Gert.